Wat is die eerste stap wat ek nou moet volg? Stap 1. Wat is die stap? Om 7 te maal met 4. 4 maal 7 is 28 plus die 2 is 30. Is 30. En wat doen ek wanneer ek daai stap volg? So, dit gaan dan wees 30, nee, dan word dit 30 op 7. En wat ek wil hê, die stap, ons maak die gemengde breuk, gemengde getal, jammer, ons maak die gemengde getal wat? Wat maak ons met die gemengde getal? Sê vir my die woord? Ongelyk. Onegte. Hy is nou onegte breuk, want die teller is groter as die noemer. Ok. Goed, wat gaan daai 1 en 7/9 word? 1 maal 9 is 9, 9 plus 7 is 16. Dus 16 op 9. Op 9, ok. Wat is stap 2 nou? Sê, bedui jy nou vir my, wat is stap 2? Jy moet jou KGV. Kry die KGV. Ok. Stap 2. Kry die KGV. Nou, ons weet, jy het dit klaar uitgewerk. Wat is die KGV van daai twee getalle? Kyk gou. 63. 63. So jy kry die KGV, miskien moet ons dit bysê, kry die KGV van die noemers. Nee, KGV van die noemers. Ok, soek die KGV van die noemers. Ons het klaar uitgewerk, dis 63. En nou, baie belangrik, ons gaan om die KGV te kry, maal ons daai ou met 9, en wat ek onder doen, doen ek bo, en daai ou maal ons met 7, wat ek onder doen, doen ek bo. Ek skryf altyd vir my daai wat ek nou in groen doen, skryf ek altyd in potlood by. En dan, as dit nodig is, dan doen ek daai maalsommetjie gou daar. Kom ons doen hom 16 maal 7 is wat? Wat het ons uitgewerk? Wat is 16 maal 7? 112, nee. Ons is nou daar. 16 maal 7 is 112. Daar het ek my rolwerk gou-gou gedoen. O. Kom ons plant hom daar. Hierdie ding en ek, nee. Ek kry hom nie geskuif nie. Hoekom kry ek hom nie geskuif nie? Ek wil net jou skuif, jou simpel. Daar is hy. Daar is my rolwerk. Alright. So nou kry ons 270 plus 112 op, alles is op 63. Nou is dit baie maklik. Ek tel my tellers by mekaar. Dis 2 en 8 en 3, is ek reg? Ja. Ok. Nou is ek by stap 3. Wat moet ek nou doen? Jou deelsom. My deelsom. Eintlik wanneer ek daai deelsom doen, dis heeltemal reg, ek deel. Wat doen ek? Ek vereenvoudig die onegte breuk. Dis wat ek nou eintlik doen. Ek wil nie my antwoord as 'n onegte breuk los nie. Ek vereenvoudig die onegte breuk. Dit beteken ek doen 'n deelsom, want dit beteken mos 382 gedeel deur 63. Altyd onthou, wat noem ons hierdie deel van die breuk? Die wat? Teller. Nee, noemer. Die noemer. Die noemer is onder. Hy gee die breuk sy naam. Die noemer is die deler. Ok. In 'n deelsom, die getal waarmee jy deel is die deler. Die een wat ingedeel word, is die deeltal. Daai is die deeltal, daai is die deler. Die noemer is die deler. Ok. En wat het ons gekry? Wat is die antwoord? 6. 6 op 4. En dan 6 en 4 op 63, né? Nee? Dis my antwoord. Ons kan dalk vinnig ietsie sê, net vir die wis en die onwis, oor daai, so dis nou die stappe om by die optel van breuke te doen. Kom ons sê net gou een klein dingetjie oor hierdie deelsom. Ek het al baie keer gesien, dit maak kinders te mekaar. Ek het nou hier 382 gedeel deur 63. Wat sê jy vir my? Wat is die stappe wat ek nou vir myself in my kop sê? Nee, kom aan, sê. Ek sê vir myself, 63 kan nie in 3 indeel nie. 63 kan ook nie in 38 indeel nie, want 38 is kleiner as 63. Nou gaan ek sê, hoeveel keer kan 63 in 382 indeel? Ek weet nie. Nou gaan ek probeer en kyk, waarmee kan ek 63 maal om so naby as moontlik aan 382 te kom. 10 gaan ek nie eens probeer nie, dit gaan te veel wees. Dit gaan 600 en iets wees. Ek gaan raai, kom ons raai 4. 6 maal 3 is 12, 6 maal 4 is hoeveel? Een dag gaan jy jou tafels ken. 6 maal 4 is? Ek sal so 24, plus daai 1 is 25. Dis nog bietjie ver. Kom ons probeer 6. 63 maal 6. 6 maal 3 is? 18. 6 maal 6 is? 37. Nee, ja, 37. Nee, 6 maal 6 is 36, maar ons plus 1, 37. Dis die naaste wat ek kan kom. Ek kan sien, as ek nou 63 maal 7 gaan, gaan dit te veel wees. Nou sê ek 6 maal 63 is 378. Ek doen my minusom, daar bly 4. Nou daai res 4, né? Daai res 4. As ek in graad 3 is, dan skryf ek res 4. As ek in graad 7 is, dan weet ek, ek moet daai 4 ook deur 63 deel. Nou, dit lyk so, nê? Maar dit kan mos ook so lyk. Dan lyk dit net soos 'n gewone breuk, want onthou altyd, 'n breuk is net deling. Dis al wat jy, 'n breuk is deling. So my antwoord skryf ek sommer dadelik, 6 en 4 op 63. Hoekom 63? Dis die noemer van my breuk, want dit is ook die deler. Got it? Vra. Laaste som.